Ons kyk vandag na die internet van dinge, daai tegnologie wat besig is om alles te verander. Dink bietjie hieraan, wat as al jou toestelle, jou alledaagse goed, met mekaar kon gesels? Wel, dis basies die internet van dinge, 'n reuse netwerk van fisiese voorwerpe wat aanlyn is. En ons praat nie net van jou foon of rekenaar nie, dis die goed wat jy elke dag gebruik. So hoe werk dit? Hierdie goed kry sensors en sagteware en dan stuur hulle data oor die internet. En hier's die sleutel. Dit gebeur alles vanself. Jy hoef nie 'n vinger te lig nie. Die groot belofte hiervan, 'n lewe wat net soveel makliker en doeltreffender is. Dink daaroor. Jy kan jou lugversorger aanskakel op pad huis toe, alles vanaf jou foon. Maar ja, al hierdie koneksie het ook 'n donker kant. Daar's ernstige risiko's. Ons moet ernstig dink oor privaatheid, sekerheid en ons eie afhanklikheid van tegnologie. OK, kom ons maak dit prakties. Hoe lyk dit in die regte lewe? Voorbeeld, in jou kombuis. Jou jaskas sien die melk is min, jou asblik sien jy dit weggegooi en voilà, dis op jou inkopelys. Maar dit stop regtig nie by die kombuis nie. Hierdie tegnologie is besig om oral op te duik. Dis in ons gesondheidsmonitors, slim motors wat verkeer bestuur, selfs spoorsnyers op diere. So die eintlike punt is, dis nie meer wetenskapsfiksie nie. Dis hier en dis nou. Wat ons by die groot vraag bring, is al hierdie gerief die prys werd? Gee ons te veel beheer prys?